in aanbidding U kan neerlê. En dit ook vanoggend doen, Here, want U is my Here. U is my God. U is my herder. U is die een wat sorg dra dat dit my moet goed gaan, liggaam, siel en gees. Vanmôre, Here, is ek as U kind voor U. Ek buig, Here. Want U, Here, is my God. Ek buig, Here, in afwagting dat U my gaan seën en aanraak. In afwagting dat U my behoeftes, hoe groot hulle ook al mag wees, Here, vanmôre uit my hand en uit my lewe sal neem, Here, en my kalm en rustig maak, sodat ek môre U kan aanbid, Here. Ek aanbid U, Vader. Kushanta Rapasi. Kiene Rabu tu. Kom o Heilige Gees. As ek nie rustig is nie, o Gees van God, maak my rustig. Bring vir my daardie vrede, daardie kalmte, daardie wete. U sal voorsien. U sal voorsien. In Jesus naam, die volk van die Here sê. Amen. Prys die naam van die Here. As ons dan nou so lekker voorbereid is, dan sê ons vanmôre net, Here, hier kom 'n nuwe lied vir U. Hier kom 'n nuwe lied vir U. Want U het my lippe aangeraak. Dankie, Here. Het julle gehoor wat is Elaine se tema? Waaroor gaan sy praat? Sy het selfone, maar dit werk nie. Blydskap. En as ons vanmôre moet luister na blydskap, luister na die eerste twee liede wat ons gaan sing. Mag die Here sing saam. Die blydskap van die Here is my besluiter. Die blydskap van die Here is my besluiter. Sy blydskap is my krag, verwinning elke dag. Sy blydskap is sy volheid by my. Die blydskap van die Here is my besluiter. Blydskap van die Here is my besluiter. Sy blydskap is my krag, verwinning elke dag. Sy blydskap is sy volheid by my. Dit is die vreugde om my hoop van U te bou. Dit is my vreugde om my hoop van U te bou. Dit is my lossang in offer. Hallelujah.
Here 'n lofoffering vanmôre. Prys sy naam, Here. Dis goed om die Here te loof. It is It's good for the year to lose. It's good for the year to lose. It deserves a little thing more. It deserves a little thing more. We're more for it and we more. All that for Jesus. More than Jesus and me now. All that for Jesus. Halleluja, alles tot die eer van God, alles tot sy naam, in Jesus naam. Die Gees van die Here, my lewe verby, hy skenk die krag met elke dag, die goeie stryd te stryd, ons hier op verzet en moeilijkheid, die geeft ons aan de moed, die Gees van die Here, een lewe verby, die Gees van die Here, een lewe verby, hy schenkt die kracht vir elke dag, die goeie stryd te stryd, ons keer om te stryd en moeilijkheid, en geef ons hande moed, die Gees van die Here, een lewe verby. Halleluja, Here, baie, baie dankie. Dis deur die Gees wat ons lewe. Dis deur die Gees wat ons môre kan sê ek is vry om die Here ons God te kan aanbid. Dankie Here dat deur u Gees ons ook vanmôre opgewonde te kan word, Here, want dit gaan oor die lewe wat ons het as gevolg van die Gees wat in ons is. Seën en raak ons aan en ontvang ons lof vanmôre in Jesus naam. Here, ek lof ons hier. Here, ek lof ons hier. Met de lofprys en Jesus, vereer ons hier. Here, ek lof ons hier. Ek wil vanmôre hê, as daar eer aan die Here gebring word, en jy voel jy is gereed, sê dan vanmôre ere en lof bring ek na u vanmôre. Kom ek daag jy. O ere en lof bring ek u. Ere en lof bring ek u. Met de lofprys en Jesus, vereer ons u. Lof bring ek u. Ja, ere en lof bring ek u. Here,
Rabana Rabayendo, Kushana Rabana Rabayenda Rabasiendo, Uluf Diero, my soul, Kushentelevesi, Rabana Rababasiendo, Kushana Robuntu. Here, ek wil U net loof. Ek wil eer en lof aan U bring, o Here. Ek wil vanmôre net sê, Here, my lofprysing is maar klein, Here, wat in vergelyking met hoe groot U is. Maar ons wil bid, Here, ontvang ons lof. Ontvang ons aanbidding, Here, want lof en eer kom U toe. Here, as ek dit uit my eie so kan doen, dan wil ek net sê, Here, dit hoort aan U. Want my hart loop oor van blydskap. My mond getuig, Here, van U liefde. Dankie, Jesus, dat ons so binne in U teenwoordigheid vanmôre kan wees. En Here, terwyl ons in U teenwoordigheid is, seën en raak ons aan, Here. Maak ons so bewus van 'n goddelikheid wat in ons midde is. Bid ek vanmôre in Jesus naam. Amen. Prys die Here. Kom ons neem ons sit. Goeiemôre. Is julle vol blydskap vanoggend? Voordat ek hier instap, toe sê pastoor vir my rustig. Rustig, jy is rustig wees. Dis amper soos 'n Paul wat sê, jy weet, wees nou net 'n bietjie rustig. Ons gaan nou en dan sien jy daai klimrom en kyk maar, nou is dit by die klimrom hoor. Nou is rustigheid verby. Prys die Here. Ons tema vanoggend is blydskap. Wees die sout van die aarde. En ons hoofskriflesing is Matteus 5 vers 13 tot 16. Die wat dit wil opsoek. Die woorde is op die bord, dis hoekom ek hier onder staan vanoggend ook. Matteus 5 vers 13 tot 16. Dis eintlik 'n ernstige stukkie. Julle is die sout van die aarde. Maar as die sout laf geword het, waarmee sal dit gesout word? Dit deeg nêrens meer voor as om buite gegooi en deur mense vertrap te word nie. Julle is die lig van die wêreld. 'n Stad wat bo op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. En 'n mens steek ook nie lamp op en sit dit onder die maatemmer nie, maar op die staander en dit skyn vir almal wat in die huis is. So laat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. Nou om volgens die vrug van die Gees te wandel waarmee ons besig is, het die woord blydskap vir my uitgestaan. Maar ons kan nie die vrug van die Gees verstaan voordat ons nie hierdie stuk ook verstaan wat Jesus bedoel het met wees die sout van die aarde nie. Jy kan in elk geval nie 'n lig in hierdie wêreld wees as jy nie met die vrug van die Gees leef nie. Galasiërs 5 vers 22 waarmee ons besig is. Maar die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing.
Hemelse Vader, dankie Here dat ons weer vanoggend Here net hier in U teenwoordigheid Here by mekaar kan wees, Here. Here, dankie Here vir hierdie huis Here waar ons by mekaar kan wees vanoggend, Here, om net die salwing en die gees en die teenwoordigheid te ervaar, Here, en U oneindige liefde vir ons, Here. Here, hierdie was miskien 'n stampvol week, Here, gewees van op en af, Here, maar nou is ons hier, Here. Here, en ons is hier om te ontvang, Here, dit wat U, Here, vir ons wil sê vanoggend, Here. Want U weet, Here, wat in elke een van ons harte, Here, in ons lewens aangaan, Here. U weet, Here, waar daar miskien 'n tekort is, Here, aan blydskap, Here, waar daar tekort is, Here, aan hoop, Here. Here, daar waar daar miskien 'n situasie is in ons lewens, Here, wat ons nie meer weet nie. Maar vandag wil ek jou bemoedig en vir jou sê, dat dit is daai situasie, wat jy voel, jy miskien nie meer weet nie, wat jy net kan oorgee. En dit is wat so lekker is, Here, om U kind te wees, om te weet, Here, U woord sê, U sal ons nooit in die steek laat nie, U sal ons nooit verlaat nie, Here. Here, en daarom bid ons ook salwing en seëning oor hierdie woord, Here. Here, ek gee myself, Here, ook net aan U oor, Here. En ons loof U en ons eer U vir dit wat U in ons hart en ons lewens gaan doen vandag. In Jesus se naam. Amen en amen. Nou wat die Heilige Gees vir my gesê toe ek nou na Galasiërs 5:22 kyk en die woord blydskap vir my uitstaan, is dat blydskap stap hand aan hand met dankbaarheid. En eintlik elke vrug van die Gees is 'n persoonlikheids- of lewenshouding wat ons inneem. Met ander woorde, ons attitude. So as ek negatief is in die lewe oor alles, en ek 'n houdingsprobleem het, 'n attitude probleem het, en ek altyd almal blameer in my lewe vir alles. Ek net nooit enige swakheid van myself wil erken nie. As ek altyd die skuld op ander sit, as ek dit nooit self wil erken nie, gaan ek nie in die vrug van die Gees kan leef nie. Gaan ek dit nie kan weerspieël nie. Want die Heilige Gees het vir my gesê, negatiewe houding of gedragspatroon is gekoppel aan 'n ondankbare hart. Nou ek weet nie van jou nie, maar ek het nog nooit 'n negatiewe persoon gesien wat met 'n dankbare hart rondloop nie. Die twee kan net nie uit dieselfde mond saam vloei nie. En daarom kan die vrug van blydskap nie uit 'n negatiewe hart vloei nie. Ek ontken nie dat die lewe moeilik is nie. Ek ontken nie dat daar aan- en aftye in ons lewens is nie. Maar daar tye is wat ons miskien seer gemaak voel, of te nagekom voel. Ons is mense, ons het aftye. En ons ontken nie die probleme rondom ons nie. Ons leef in 'n moeilike tyd, ons leef in 'n moeilike land. Ons leef in 'n tyd waar daar politieke probleme rondom ons is, ekonomiese probleme is, waarin dit partykeer swaar gaan in 'n mensehuis. Maar die woord van God sê vir ons, Spreuke 18:21, dood en lewe is in die mag van die tong, en elke een wat dit graag gebruik, sal die vrug daarvan eet. So dit wat jy spreek, is wat gebeur in jou lewe. As ek in die oggend opstaan, en ek het 'n dankbare hart, en ek kan vir die Here sê, dankie vir die dinge in my lewe. Dankie vir die dinge waarop ek hom vertrou. En ek kan die Here loof en prys, gaan my gees oorloop van blydskap. Maar as ek opstaan in die oggend, en ek is negatief, en ek begin my dag deur te kla oor alles, dan gaan ek 'n ondankbare gees toon. En dan gaan ek nie in die gees van blydskap kan optree nie. En dan vra ons soms, maar hoekom gaan dit so in my lewe? Hoekom gaan dit so in my omstandighede? Hoekom voel dit nie vir my asof God my hoor nie? Ek kry net nie antwoorde nie. Want jy sien, depressief wees, as jy konstant negatief is en ongelukkig is oor alles in jou lewe, dan beteken dit eintlik jy is depressief. En depressief wees is die teenoorgestelde van om blydskap te hê. En die vraag is, wat steel die blydskap in jou lewe? Jy sien, miskien is daar 'n vriendskap waarmee jy moet klaarmaak, wat jou negatief beïnvloed. Miskien is daar mense in jou lewe
wat jy miskien 'n bietjie skeiding moet maak, 'n bietjie afstand moet gee, bietjie op 'n afstand moet lief hê. 'n Verhouding wat konstant jou negatief beïnvloed, is 'n probleem. En soms moet ons grense in ons lewens stel. Maar jy sien, die probleem kom in, as jy die een is, wat die blydskap uit jou lewe uitvat. As jy die een is wat negatief is. Want jy kan nie van jouself skeiding maak nie. Maar jy kan in jouself werk. Jy kan in jou houding werk, jy kan in jou gedagtes werk, jy het eintlik beheer daaroor. En jy kan vir jouself boundaries stel, vir jouself grense maak, en sê, weet jy, ek gaan aan myself werk. En hierdie week gaan ek probeer om nie een keer negatief te praat nie. En hierdie week gaan ek Galasiërs 5 vers 22 vat, en ek gaan dit opset totdat dit 'n werklike verskil hier binne in my hart maak. Vandag gaan ek gaan, en ek gaan die vrug van die Gees, gaan ek uitleef. Deel dit met iemand wat jou kan verantwoordelik hou. Stel vir jouself uitdagings in jou lewe om 'n beter mens te wees. Want jy moenie vergeet wie jy is nie. En wat jou doel hier op aarde is nie. Maar jy is wie jy spreek jy is. En jy het in jou lewe wat jy oor jou lewe spreek. Toe ons jonger was, het ek hierdie boksie gemaak met die vrug van die Gees se name binne-in. En elke oggend moes ons een trek. En dit was jou naam vir die dag. Dit is wat ons jou genoem het, of wat hulle my genoem het. Dit het byvoorbeeld soos dit gegaan, verdraagsaamheid. Kom, was gou die skorrelgoed asseblief. Liefde, kom help gou hier. Selfbeheersing, waarmee is jy besig? 'n Ondankbare gees is die teenoorgestelde van 'n dankbare gees. En glo vir my, dit is dreinerend om in 'n negatiewe persoon se geselskap te wees die hele tyd. Nou moet jy weet, hoekom jy partykeer so moeg is. Want miskien is jy die persoon wat jouself moeg maak. Nee. Wat jy sê is wat jy kry in jou lewe. Elke woord wat hier uitkom het die krag van lewe of van dood. Wanneer 'n mens gewoonlik vir 'n Christen vra, glo jy God is goed, dan gaan daai persoon dadelik sê ja. Maar as jy nie eens met 'n glimlag kan rondloop nie, kan jy nie eintlik sê God is goed nie. Want jou gedrag wys vir mense wie jy glo jou God is en wat jou geloof is. En jou gedrag bepaal of jy in die vlees wandel en of jy in die gees wandel. Iemand wat in die gees wandel, sal in alle omstandighede 'n blyhartige hart hê, in blydskap kan wees. Dit het Petrus vir ons mooi kom verduidelik. Toe hy in die tronk was. Ek meen, hy was in verdrukking, hy het pyn gehad, dit was vuil, dit was 'n onregverdige situasie eintlik teenoor hom gewees. Maar hy kon gaan en van blydskap oorloop, omdat hy sy God geken het, omdat hy geweet het wie is sy God. En daarom kon hy sy hande opsteek en hy kon die Here nog steeds loof en prys. En my vraag is, hoe sou jy opgetree het in daardie situasie? Sou jy miskien selfbejammerend opgetree het? Is dit miskien hoe jy altyd optree, selfbejammerend, as jy in 'n moeilike situasie is? Of sou jy ook jou hande kon opsteek en die Here loof en prys te midde van jou omstandighede? Nou koning Josafat van Judas het 'n oorlog gewen deur sy sangers en sy musikante voor sy leermag uit te stuur. Blydskap het die krag om God se hand te laat beweeg. Al is dit al wat jy vandag onthou as jy hier uitstap. Onthou, blydskap het in die geestelike riem die krag om jou situasie om te draai, om jou omstandighede te verander. Nou Psalm 100 vers 2 tot 5 sê vir ons. Vers 2: Dien die Here met blydskap, kom voor sy aangesig met gejubel. So hoe gaan ek die troonkamer van God in? Ek gaan dit in met blydskap, met 'n gejubel. Vers 3: Erken dat die Here God is. Hy het ons gemaak en ons is syne, sy volk en die skape van sy weide. As die wêreld ons as Christene altyd sien negatief praat en ons is altyd bedruk, wat dink hulle van ons? Wat dink hulle van ons God?
Maar as jy met 'n glimlag kan loop te midde van jou omstandighede, kan mense vir jou vra, hoe kry jy dit reg? En dan kan jy jou getuienis deel. So hoe jy optree in jou omstandighede wys vir mense wat jou geloof is. Jy erken eintlik uit jou gedrag op wie jy vertrou. Vers 4. Gaan sy poorte in met lof, sy voorhowe met lofgesange, loof hom, prys sy naam. Dan kan ek getuig met my lofsang, vers 5. Want die Here is goed, sy goedertierenheid is tot in ewigheid, en sy trou van geslag tot geslag. Amen. Met ander woorde, hierdie gedeelte wys vir ons, dat die met die vrug van blydskap maak ons die naam van die Here groot. Wys ons sy grootheid verander in ons lewens. Nou dit is heeltemal die teenoorgestelde van wat 'n negatiewe mens bely. Ek kan nie sê ek glo in God as ek die hele tyd loop en kla nie. Want dan sê ek eintlik my probleem is groter as my God. Ek kan nie antwoord jou God is goed as ek nooit kan glimlag in hierdie wêreld nie. Jou vrug moet weerspieël wat jy glo en wie jy glo in hierdie donker wêreld. Jou woorde moet dit uitdra. Jou woorde kan dooie situasies verander. Nehemia 8 vers 11 sê vir ons, wees dan nie bedroef nie, want die blydskap in die Here, dit is julle beskutting. So wat is dit wat jou in hierdie wêreld gaan beskerm? Die blydskap van die Here. Wat is dit wat jou gaan keer om dood te spreek oor jou lewe? Die blydskap van die Here. Wat is dit wat jou gaan keer van depressief wees? Ja. Die blydskap van die Here. Ek kan eintlik vandag sê, saam met die wapenrusting, trek vir jou die blydskap van die Here as jou beskutting aan. Sit daai banier om jou kop. Nou toe Marlyn klein was, sy tekenaar van kleinskap, het sy vir my hierdie mooi tekening gemaak van, sy was nog so groot, van hoe sy die Heilige Gees sien, met die vlamme van vuur rondom hom. En nadat ons nou geleer het, of sy geleer het van die wapenrusting aantrek, het die Here vir haar gesê, trek die kleed van bloed aan, en dit het sy vir my geleer. Trek die kleed van bloed aan, sodat jy van agter af beskerm is. En trek die handskoene van liefde aan. En so het ek en sy elke oggend aangetrek. Maar wat sê die woord ook van aantrek? Put on the garment of praise. Nou gaan pastoor daai liedjie in sy kop hê. Die woord sê, wees in alles dankbaar. En dan soos ek gesê het, sal jy in blydskap kan leef. Blydskap maak jou sterk teen hierdie dinge in die wêreld. Ja. Maar kom ons kom terug na wat ek aan die begin gesê het. Jy kan nie die vrug van die Gees verstaan, as jy nie verstaan wat Jesus se stelling is, van wees die sout van die aarde nie. Nou kom ons kyk na die verborgde krag van sout in die Bybel. En dat daar 'n soutverbond is, waarvan jy miskien nog nie gehoor het nie. Wie hier weet van die soutverbond? Goed. So ons gaan die betekenis van sout as 'n geestelike wapen, die simbool van sout vanoggend aan kyk. Wat in die Bybel is, wat ons baie keer, nou soos julle nou gesien het, nie lees of oorpreek nie. Kom ons begin deur die konsep van die verbond van sout te verstaan. Dis 'n term wat in die Ou Testament voorkom, in Nehemia 18 en 2 Kronieke 13. In hierdie verse sien ons dat God 'n verbond van sout gevestig het. Numeri 18 vers 19. Al die offergawes van die heilige dinge, wat die kinders van Israel aan die Here afgee, gee ek aan jou en jou seuns en jou dogters, saam met jou as 'n ewige insetting. Dit is 'n ewige soutverbond voor die aangesig van die Here, vir jou en jou nageslag saam met jou. So in Numeri 18 vers 19 sê die Bybel vir ons hier, dat al die heilige offers wat gebring word, gee ek aan jou en jou seuns en jou dogters as 'n ewige dierige aandeel. Dit is 'n ewige soutverbond voor die Here vir jou en jou nageslag. 2 Kronieke 13 vers 5. Behoort julle nie te weet dat die Here, die God van Israel, die koningskap oor Israel aan Dawid vir ewig gegee het,
aan hom en sy seuns as 'n soutverbond nie. Wat is hierdie soutverbond? Waarom het God sout gekies as 'n simbool van 'n ewigdurende verbond? Om dit te verstaan moet ons eers na die eienskappe van sout kyk. Jy sien, sout is 'n preserveermiddel. Dit voorkom verval wat bederf teewerk. Sout is ook natuurlik 'n geurmiddel vir kos. Dit gee smaak aan kos. So toe God 'n verbond van sout gevestig het, het hy 'n verhouding gesimboliseer wat sou volhou. 'n Verhouding wat nie sou verval nie. 'n Verhouding met sy volk wat ewigdurig sou wees. Dit was 'n verbond van bewaring en 'n ewige belofte aan sy volk. Maar hierdie verbond gaan nog dieper. Sout in die antieke wêreld was ook 'n simbool gewees van suiwerheid, van onbreekbaarheid. So deurdat God hierdie verbond gevestig het, het hy ook 'n verbond gevestig, eintlik deur sy aard vir hulle bloot te stel. God se persoonlikheid, sy getrouheid, sy liefde, sy toewyding. Sout was 'n simbool van geestelike suiwerheid gesien. Nou kom ons kyk na die Nuwe Testament. Wat sê Jesus oor sout? Op 'n manier wat sy geestelike betekenis openbaar. Matteus 5 vers 13. Julle is die sout van die aarde, maar as die sout laf geword het, waarmee sal dit gesout word? Dit deeg nêrens meer voor as om buite gegooi en deur mense vertrap te word nie. So Jesus noem sy volgelinge die sout van die aarde. Wat beteken dit? Dit beteken dat ons as Christene geroep is as bewaarders en van geestelike suiwerheid in hierdie wêreld. Dat die Here sien ons as sy verbondskinders, soos wat hy Israel daai tyd gesien het as sy verbondskinders. 'n Ewige verbond het hy deur sout met hulle gemaak, deur 'n soutverbond. En nou is ons die sout van die aarde. Ons word geroep om verteenwoordigers te wees in hierdie wêreld. Met die bloedoffer van Jesus het hy al die offers in die Ou Testament het hy vervang. Ons is nou die sout van die aarde. So ons hoef nie meer met sout 'n offer te besprinkel nie. Jy is die sout van die aarde, die verbondskind van God. Ons moet die vrug van die Here kan uitdra. Maar Jesus waarsku ons ook. As die sout sy smaak verloor, is dit niks meer werd nie. So dis 'n waarskuwing vir ons as Christene. In ons doeltreffendheid as Christene hang af van ons geestelike suiwerheid, ons heiligheid, die reinheid in jou lewe en in jou hart. Hoe meer sout jy is, hoe meer gaan jy die vrug van die Gees kan uitlewe. Hoe minder sout jy word, hoe meer gaan jy die sonde van die wêreld weerspieël in jou lewe. Nou wil ek jou neem na 'n plek in die Bybel waar die sout as 'n wapen die mees duidelikste is. 'n Plek waar sout gebruik is op 'n manier wat beide vir ons fisies en simbolies is. 'n Plek waar die krag van God deur sy woord vir ons sigbaar is. 2 Konings 2 vers 19 tot 22. En die manne van die stad het vir Elisa gesê, kyk, die ligging van die stad is goed, soos my Heer sien, maar die water is sleg, en die grond veroorsaak onvrugbaarheid. En hy antwoord, bring vir my 'n nuwe skottel en gooi sout daarin. En hulle het dit na hom gebring. Daarop gaan hy uit na die plek waar die water uitkom en gooi die sout daarin en sê, so spreek die Here. Ek het die water gesond gemaak. Daar sal geen dood of onvrugbaarheid meer van kom nie. En die water het gesond geword tot vandag toe volgens die woord van Elisa wat hy gespreek het. So in hierdie gedeelte kom die mense van Jerigo na die profeet Elisa toe en sê, ons het 'n probleem. Ons water is sleg, ons land is onvrugbaar. En wat doen Elisa? Hy vra vir hulle 'n nuwe bak, nie 'n gebruikte bak nie, 'n nuwe bak en hy sê vir hulle, maak dit vol sout. En hy vat daardie bak en hy vat dit na die bron toe en hy gaan gooi dit daar op die bron, op die probleem uit. En hy sê, dit is wat die Here sê.
Hoe kragtig is dit? Dit is wat die Here sê, en dit is ook waar my en jou se krag lê. Ek het hierdie water genees. Dit sal nooit weer doodmaak nie. Hierdie land sal nooit weer onvrugbaar wees nie. Die water is genees en dit het suiwer gebly tot vandag toe. So wat 'n kragtige oomblik in die Bybel, waar sout as 'n instrument van God gebruik word om genesing en herstel te bring. Maar dit is meer as 'n storie net oor genesende water. Dit is 'n storie oor 'n geestelike stryd. Want Jerigo was vervloek geweest. Sy water was sleg geweest. Sy land was woestyn geweest. Maar toe die profeet kom en hy vat die sout en hy spreek die woord van die Here, toe kom daar genesing, toe word lewe weer herstel, toe word die grond weer vrugbaar. Nou dieselfde krag is vir ons beskikbaar vandag. In die bloed van Jesus Christus. Dat wanneer ons sy woord spreek, dan bring dit genesing, dit breek vloeke, dit bring herstel. En dit druk die magte van die duisternis terug. Dieselfde met die woorde van Elisa, toe hy God se woord spreek, toe dit die vloek oor die land gebreek. In die Bybel word sout dikwels ook met offers geassosieer. Levitikus 2 vers 13. En jy moet al jou spyseoffers met sout berei, en jy mag die sout van die verbond van jou God by jou spyseoffer nie laat ontbreek nie. By al jou offers moet jy sout bring. Nou hier beveel die Here vir hulle, elke offer moet met sout besprinkel word. Waarom sout? Omdat sout suiwerheid en bewaring verteenwoordig en ook God se verhouding met Israel verteenwoordig. God se verbondsbelofte was om hulle te bewaar. En nou kom Jesus en hy noem ons die sout van die aarde. Nie meer fisiese sout nie, maar elke een wat hier sit is nou die sout van die aarde. Sout self was die simbool. Sout self het nie die krag gehad om daardie water te genees nie. Dit was toe God se woord gespreek is, dat daar genesing gekom het. Nou ons is die sout van die aarde, ons is geroep om die sout van die aarde te wees, om die evangelie van Christus te bewaar, om dit uit te dra, om sy verteenwoordigers te wees, om die vrug van die Gees in te lewe in 'n donker wêreld. So ons moet die vrug van die Gees vat, en ons moet geur gee aan 'n onsmaaklike wêreld. Net soos Elisa sout gebruik het om die waters van Jerigo te genees, so het ons krag om God se woord te gebruik en in sy verbond te staan en te weet, ons staan in 'n verbond met hierdie sout. Ons is die sout van die aarde en dit te gebruik om vloeke te breek en lewens te herstel. Jy kan 'n verandering maak in hierdie wêreld. Jy is hier eintlik geplaas om 'n verandering te maak. Om die wêreld rondom jou te beïnvloed. Elke keer as jy van nou af jou soutpotjie optel, tel dit op en sê vir jouself, ek is die sout van die aarde. Ek het 'n roeping hier op aarde. Ek moet heilig lewe. Ek moet vir mense vertel van my God. Ek moet die evangelie uitdra. Ek moet die vrug wees in hierdie wêreld. Wees jy die geur in 'n onsmaaklike wêreld. Wees jy die lig in hierdie donker wêreld. Wees die sout van die aarde, loop in die verbond van bloed. Gebruik dit in jou lewe, gebruik dit as 'n bevel wanneer jy bid in jou geestelike stryd en jy gaan sien hoe God se hand gaan beweeg. God herinner ons vandag weer aan suiwerheid en heiligheid deur die simbool van sout. Sonder om jouself as die sout van die aarde te sien, kan jy nie die vrug van die Gees uitleef nie en kan jy nie die evangelie verkondig nie. Onthou wat ek in die begin gesê het, blydskap en dankbaarheid gaan hand aan hand. Nou hoor die Here se opdrag aan jou vandag. 1 Tessalonisense 5 vers 16 tot 19. Wees altyd weer bly. Bid sonder ophou. Wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle.
blus die gees nie uit nie. So hoe doen ek dit? My omstandighede is niks om oor bly te wees nie. Ek voel eerder om myself in 'n kamer te gaan toesluit, as om die sout van die aarde te wees. Is dit nie hoe ons baie keer voel nie? Veral as jy depressief voel nie. Maar vers 16 sê vir ons, wees altyd deur bly. So eerstens doen jy dit, omdat jy gehoorsaam is. Dit gaan nie altyd oor jou emosies nie. So al voel jy hoe moedeloos, sit 'n glimlag op jou gesig. Jy weet nie wie daai glimlag miskien vandag nodig het nie. Jy weet nie wie daardie vrug van blydskap miskien nodig het nie. Herinner jouself aan wat die Here vir jou gedoen het in jou lewe. Herinner jouself aan sy getrouheid en sy grootheid. Vers 17, bid sonder ophou, vat die woord van God. Soek 'n belofte oor jou probleem en hou aan om dit te bely. Dit is hoe jy aanhou bid. Dis hoe jy in gebed bly. Fokus liewester op God se belofte in plaas van op jou probleem. En dan gaan jy in elk geval in blydskap kan wandel. Vat byvoorbeeld God se belofte van Job 22, vers 26, want dan sal jy in die Almagtige jou verlustig en jou aangesig tot God ophef. Jy sal tot hom bid en hy sal jou verhoor en jy sal jou geloftes betaal. Besluit jy iets, dan kom dit tot stand en oor jou weë skyn 'n lig. Nou die Engels sê dit mooi in vers 28. Thou shall also decree a thing, and it shall be established unto thee, and the light shall shine upon thy ways. So die woorde wat uit jou mond kom, kan lewe skep. God het geskep met sy woorde, en jy het ook die krag om met jou woorde te skep, goed of sleg. So as jy God se beloftes vat, kan jy goeie goed in jou lewe skep. Maar as jy ongelukkig verklaringe gaan maak wat negatief is, dan gaan jy jouself in armoede, in gebrek en siekte los. Die eintlike iets om te doen is om te repent. Om te sê, Here, vergewe my vir die dinge in my lewe, dat ek negatief oor my eie lewe gespreek het, wat ek negatief oor my omstandighede gespreek het, miskien vloeke wat ek oor myself uitgespreek het. Vergewe my vir die dinge wat ek verkeerdelik oor ander mense uitgespreek het, om te repent, en dan te sê, Here, ek het die krag om te bind. Ek bind elke vloek en elke negatiewe iets wat ek oor my lewe gesê het. En ek laat los suiwerheid, en ek laat los waarheid oor my lewe, en ek laat los die blydskap van die Here oor my lewe en in my gees. Ons moet eintlik vir alles wat sleg en negatief kan sê, gaan weg van my af en kom nooit weer terug nie. Vers 18, om altyd bly te wees en dankbaar in alle omstandighede te behou, is eintlik 'n lewenshouding. Dis 'n chosen attitude, wat beskryf word in die Bybel as die wil van God oor jou lewe. Vers 19, blus die gees nie uit. So jy het die krag om die gees uit te blus, sê daai vers, met jou negativiteit en met jou gedragshouding en jou ondankbare gees. Blus die gees nie uit nie. Ek sluit af. Die vraag waarmee ek jou los vandag, is wat spreek jy oor jou lewe? Lewe of dood? Is jou lewe in God se wil? Met ander woorde, is jy altyd bly en altyd dankbaar? Kan jy bely, ek is die sout van die aarde wanneer jy na jou lewe kyk vanoggend? Is jou lewe heilig en jou hart rein? Leef jy die vrug van die Gees? Galasiërs 5 vers 22. Hoe lyk jou lewenshouding, jou attitude? Begeer mense jou vrede en jou vreugde in jou lewe? Nou in die Ou Testament was daar 'n soutverbond. In die Nuwe Testament is jy die soutverbond. Is jy die een wat moet smok gee? Is jy die een wat moet lewe spreek? Is jy die een wat moet lig gee? Is jy die een wat die vrug moet uitdra? Gaan kyk mooi vandag na jou lewe.
Gaan kyk na jou woorde. Gaan kyk na jou gedagtes. Gaan kyk na die dinge waarmee jy jou in jou lewe besig hou. En as jy regtig eerlik is met jouself, gaan jy sien, dit reflekteer in jou lewe. Die dinge wat jy spreek, die dinge wat jy dink en waarmee jy jouself besig hou. Gaan kyk hoe jy ander in jou lewe hanteer. Hoe jy met ander mense praat in jou lewe. Maak jy hulle heel of breek jy hulle af? Nou deesdae as jy op YouTube gaan, is daar iets wat baie opvallend is en dit is nou die woord karma. Jy sien maar alles het hulle eintlik in die Bybel gevat. Alles was eerste in die Bybel gewees. Nou karma beteken hoe jy ander hanteer, so gaan ander jou hanteer, maar eintlik sê die woord vir ons wat jy saai, sal jy maai. Gaan let op jou woorde wanneer jy met mense praat. Is jy ongeduldig of is jy vriendelik? Het jy blydskap? Selfs in 'n winkel waar jy in 'n tou staan en alles om jou die tyd stap en jy voel ongeduldig. Wat straal jy uit in hierdie wêreld? Gaan kyk na jou houding, na jou attitude. Kolossense 4:6 sê vir ons: Laat julle woord altyd aangenaam wees, met sout besprinkel, sodat julle kan weet hoe julle iedereen moet antwoord. Ja. So woorde kan opbou, woorde kan moed gee, woorde kan hoop gee, woorde kan heel maak. Besprinkel jou woorde met die sout van die Here. So vir elke keer as jy van nou af praat en jy praat met mense of jy praat met vreemdes, staan 'n bietjie terug en vra 'n bietjie daai vraag: is hierdie gesprek gesprinkel met sout? Blydskap en dankbaarheid loop hand aan hand. Moenie jou lig onder die emmer sit nie. Die wêreld het jou nodig. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, Here, dankie vir die woord wat vanoggend kon uitgaan, Here. Dankie, Here, dat U altyd vir ons herinner, Here, aan ons doel hier op aarde, Here. Here, dat ons hier is om mense se lewens om ons, Here, te beïnvloed. Dat ons nie maar net hier is om maar net ons eie lewens te lewe en vir onsself te lewe nie, Here. Here, dankie, Here, dat U ons vanoggend net weer herinner het, Here. Here, dat ons die vrug van die Gees moet uitleef daar buitekant. Here, dat ons in suiwerheid en in heiligheid moet lewe. Here, dankie dat U ons net weer herinner het dat mense na ons kyk en dat mense deur ons kan sien in wie ons glo. Here, ons vrug moet so uitstraal, Here, help ons daarmee, Here, sodat ons die lig daar buitekant kan wees in 'n donker wêreld. Vader, Here, dankie vir hierdie woord vanoggend, Here, dankie dat U die naprediker gaan wees, Heilige Gees. Here, werk in ons elkeen, Here, in ons swakhede. Here, versterk ons, Here, hierdeur, Here, en help ons, Here, om net bietjie op te let, Here, na alles in ons lewens. In Jesus se kosbare naam. En ons loof U en ons eer U. En ons is bly U is ons Vader. In Jesus naam, amen. Amen. Dankie, pastor. Halleluja! Amen. Daar's net een ding wat my nou erg bekommerd gemaak het met haar boodskap vandag. Dit was goed. Baie dankie. Behalwe vir die deel wat jy moet kies wat jy gaan wees. Gaan jy liefde wees en dit jou naam maak vir die dag? Want toe praat sy iets van liefde, kom was korrel goed. Liefde, krap sy alles om. Maar wat vir my kosbaar is dat die woord van die Here sê vir ons dat elke een van die vrug van die Gees, elke deel van die vrug kan ek mee wandel. Kan ek mee doen. Kan ek iets mee doen. En die Here sal sorg dat dit in jou veelvoudige vrug is. Mag die Here ons seën verder vir die week. En ons het ook nog 'n Dinsdag afspraakie vir die wat dit kan bywoon. En dan moet julle nie vergeet nie, ons onthou nog van ons Kersete. R100 vir die hele jaar se bydrae tot op by Kersfees. So jy kan R10 gee totdat dit by R100 kom. Maar op die einde van die dag is dit nogal nodig dat ons so 'n bydrae kan maak om gesamentlik so lekker 'n Kersafsluiting kan hê.
Halleluja. Die voorsangers is al reeds besig om voor te berei vir Kersfees. As ek gehoor vanoggend oor die radio, daar is 'n groep mense wat aanbieding wil maak oor Kersfees in Augustus. Ja, maar so ons kan dit maar maak enige dag, maar ons het al in Augustus wat ons al wil voorberei vir Desember, nee. So elke dag moet ons die nuwigheid van die Here soek. Okay, ons gaan nou afsluit. Maar die kerk is nou lekker in twee gedeel, nee. Maar hoor nou vir my mooi, net omdat ons gaan sing. Die groepie gaan saam met my sing. En die groep gaan saam met die voorsanger sing. Okay, hoor hoe gaan hy klink. Staan saam sing. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice, rejoice, and again I say rejoice. Rejoice, rejoice, and again I say rejoice. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice, rejoice, and again I say rejoice. Rejoice, rejoice, and again I say rejoice. As dit by verstaan kom, ek dink ek moet ons volgende 2 Sondae nog steeds praat oor die vrug van die Gees. Mag die Here julle seën, ek waardeer elkeen van julle, en terwyl ons dan ook gaan gee vir die 10de, jou offergawes, soos die Here dit op jou hart lê om vir hom te gee. Maar om te gee is 'n volgende deel van die vrug van die Gees, wat ons verstaan. Vader, dankie dat ons vanmôre bly kan wees. Dankie dat ons kan juig. Dankie dat ons dit alles kan doen in ons God wat lewe gee. In ons God wat vir ons die voordeel gee dat ons daarin mag lewe. Sal hy ons seën terwyl ons uit mekaar gaan, Here, en waar ons mag wees, dat ons die sout van die aarde sal wees, en dat ons nooit sal vergeet dat dit die sout is wat die blydskap in ons lewe weer vir ons kan terugbring. Seën ons dan, Here, in die wondernaam van ons Here Jesus Christus, en ons bid dit alles in Jesus naam. Amen. Amen.